Dis ons normale standaard van ons randjies wat ons wil hê die spesies tref. Hierdie gedeelte sê ons die disselbome. Die disselbome. Die rede van twee disselbome, jy gaan een peertjie hier in. As dit een disselboom is, dan sit ons twee peertjies in die karretjie. So die randjie is vir een peertjie. Hierdie gedeelte noem ons die swivel tree. Dit maak ons die treisers aan vast, die stringe, sodat die peertjie die wandjie kan trek hier. Dit is die sitplek vir die koetsier. Die sy trap waar hy opklim, dan hy onder die wiele in beland. Die wandjie het ons nou twee syplanke opgesit. Rede vir dit is, die skrep wat hulle optel nie afval nie. Agter noem ons dit die karret. Die sy bord agteraan vasgemaak. Wat ons ook verwag, is dat die manne moet, sy wiele moet hard wees. En die wiele moet in lijn loop met mekaar. Dit maak het gemakkeliker vir die perd om die wandjie te sleep as die wiele in lijn loop met mekaar. Dit is al normal standard. Ons kry ook die flatbeds wat hierdie sye op het, wat ook gemakkelijk is vir die perkies om te trek. So ja, dit is ons normal standaard. Hierdie gedeeltes noem ons die springe, wat die gewig van die vrachtvat, en dit het ook een bounce in, so as die wandjie oor een speedbump of in een gat gaan, dan val hy nie dood en dan het hy so een bounce in hom. Hierdie gedeelte noem ons die voetskoppe en met die dashboard, so as die koetsier optrek, breistrek, dan het hy ten minste plek om vast te trap wanneer die peer probeer stop. Ek sal hem nou moet so een bietjie net beweeg dat jy dat kan sien. Omdat het een vierwiel wandjie is, het ons voor een draaishaft ingesit. Rede vir dit, sodat die wandjie kan draai. So as die peer draai, dan draai die wandjie saam met hom. So die voorgedeelte het ons een draaishaft in, wat maak dat die wandjie kan draai. Een tweewiel wandjie het ons nie dit nodig nie, van dan draai die perk maar so makkelijk met die tweewiele, maar een vierwiel het ons nodig dat hy een draaishaft voorin het.